is bly ek ken vir Jesus. Ek is bly ek is sy kind. En ek bly my hele lewe aan die Here vasgebind. Ek is bly ek het 'n Bybel. Ek het nie geweet of ons kindertjies vanmôre hier gaan hê nie, maar nou is die derde twee. Twee. Kan julle lees wat hier op my kaartjie staan vanmôre? Ek help jou, ek help jou, nee. Nou weet julle wie is almal mense wat ander mense help? Kan julle vir my net dink aan mense wat beroepe het wat ander mense help? Nou kom ek sê, as jy wil mense help, né? As hulle hulp vra, dan soek jy een dit. Ja. En as jy die een vraag vra, en dan laat jy ander nie dit nie. As jy iemand help. Jy is heeltemal reg, nê? Ja. Die mense is maar partykeer maar bietjie moeilik, nê? Baie Ja, moeilik. ja, is so, jy is heeltemal reg. Watter beroepe, watter mense? Dink aan mense soos dokters help hulle mense. Hulle help. En verpleegsters. En die tandarts kan my Die help. tandarts kan mens help. Watter mens kan mens nog help? Dominees. Dominees kan ook help. Huisvrouens. Tannie Anna is heeltemal reg, huisvrouens. En mans. Mans, dis reg, heeltemal reg. Mans kan ook help, né? Partykeer is mans dokters en partykeer is mans ander goeters, en dink aan goeters soos brandweermanne en ambulansmense, né? Daar is sommer baie mense. Eintlik almal kan almal help. En dis presies wat Tannie Magda sê, né? Ons almal moet almal help, want dis hoekom ons hier is. En as ons lees daar in Hebreërs, die gedeelte wat ons later saam met die groot mense gaan lees, dan lees ons daar 'n belangrike ding, en dit is dat Jesus gekom het. In die Ou Testament was die hoëpriester, staan daar in die heel eerste vers, was uit die mense gewees om vir die mense te help. Met ander woorde, hy was 'n gewone mens. En hy was nou wel die hoëpriester gewees, wat nou die hoof van al die priesters was, maar hy was net 'n gewone mens. Hy het siekte geken, hy het swaar kry geken, hy het lyding geken, hy het alles geken wat ons as mense geken het. En dan het hy mense gehelp, want hy het vir hulle, en al die ander priesters ook, het vir hulle offers gebring vir hulle sondes. Sodat hulle weer in die regte verhouding met God kan wees. En nou sê Hebreërs een belangrike ding, een belangrike ding wat ons moet onthou. En dit is dat Jesus die groot hoëpriester is, wat gekom het om ons te kom help. Waarmee het hy ons kom help? Om vir altyd van ons sondes gereinig te word. En dit lees ons later in Hebreërs 10, as hy sê, die een offer wat Jesus gebring het, deur die een offer het hy vir al die mense vir altyd verlossing gebring vir al hulle sondes. En dit is wat Jesus vir jou en my kom doen, vir ons elkeen. Hy het gekom om ons weer te help, om in die regte verhouding met God te wees en met God te leef, sodat ons aan wie die eer kan bring? Aan onsself? Nee, sodat ons aan die Here die eer kan bring, nee. Want dis waarom ons leef, nie vir onsself nie. So ek wil hê julle moet hierdie versie onthou, dat Jesus is die hoëpriester, en dit beteken dat hy vir ons intree. Hy staan tussen ons en God, en hy sê vir Vader God die Vader, hy sê vir ons, vergeef hierdie mense, want ek het klaar vir hulle sondes betaal. Dis reg. Julle sal dit onthou nie. En voordat ons vir julle lekkers gee, kom ons sing eers die mooi Kerslied vir kinders, al was ek nie daar nie.